So, ons is in ons tweede week met ons nuwe reeks, His Glory, Our Story, en iets wat ek en jy moet net ontdek. Ons het begin om te vra, wat is die prent wat jy sien as jy die naam Jesus hoor? Wat is daardie gedeelte? Die Hebreërskrywer kom help ons om eintlik te kan ontdek dat Jesus die volle openbaring is van wie God is. En daarom het ons eintlik in 'n oomblik kry waar ons onsself kan verwonder in hierdie God wat mens geword het. Ek weet nie of jy net in hierdie week al 'n bietjie daaroor gedink het nie. Wie is Jesus vir jou? Wat is hierdie prent van wie jy sien oor hom? Is hy al koning in jou lewe? Is hy hierdie heerser? Is hy die ene wat ek en jy na kyk om God werklik waar te leer ken? Want op die einde van die dag ons vertrekpunt beïnvloed natuurlik hoe ons hierdie lewe aanpak. So as my vertrekpunt verkeerd is, hoe gaan ek hierdie lewe regtig aanpak? Dink ons word baie keer vasgevang natuurlik in ons omgewing, in dit wat met ons gebeur, en dan besef ons nie in daardie omstandighede, wat wil God vir my en jou eintlik kom openbaar oor homself nie, en ons laat toe dat hierdie omgewings wat ons onsself in bevind, die sigbare chaos, hierdie gebrokenheid, ons beïnvloed om hom raak te kan sien. En as ons bietjie net hieroor dink, is Jesus een van die ouens wat ons kom help om iets te verstaan oor die feit as my en jou vertrekpunt oor hom verkeerd is, wat gebeur. Sy disippels is hierdie ingesteldheid waar hulle vra, maar hoe gaan dit uitspeel? Hoe gaan alles gebeur? Onthou nou net gou, hulle het nie die Nuwe Testament op daardie stadium gehad nie, nê. Hulle was in daardie omgewing waar hulle dit moes nou leer, en Jesus is eintlik die spreekbuis. Hulle ontdek hierdie Nuwe Testament terwyl hulle saam met hom kuier, en hy sê die volgende vir hy sê, pas op dat niemand julle mislei nie. Want baie mense sal in my naam na vore tree en sê, ek is die Christus, en hulle sal baie mense mislei. En wanneer ons na hierdie woordjie Christus kyk, moet ons weet, is die Griekse woord Christos, wat eintlik beteken die gesalfde. Baie mense sal kom en oplossings bring vir mense in hulle chaos toestand, en eintlik wat hulle gaan doen is, hulle gaan hulle mislei. Ek dink ons het so nodig om vir mekaar te kan sê, as my beeld van Christus verkeerd is, gaan ek so maklik mislei word, op die verkeerde pad gevat word, om verkeerde goed te begin doen, om op die einde van die dag uit my omstandighede uit te kom. Want kyk, almal van ons soek oplossings vir ons probleme. En as ek en jy kan ontdek, hoor gehou dat Jesus Christus die metode, die openbaring van alles is wat ek nodig het om te verstaan van my omgewing, my omstandighede, dan sal ek kan vasstaan op dit wat hy vir my en jou het. So die Hebreërskrywer in Hebreërs 2 vers 1 sê, daarom moet ons soveel meer aandag gee aan wat ons gehoor het, sodat ons nie dalk wegdryf nie. So my vraag is, wat het jy gehoor oor Jesus? Wat het jy gehoor oor wie hy werklik waar is? Ek dink, as ons so bietjie net na 'n storie gaan kyk, ek dink baie keer as jy van baie mense vra, wat weet hulle van Jesus? Wat dink hulle gelowiges glo, dan gaan ons baie keer by hierdie plek uitkom. Hulle glo dat God aarde gemaak het, en hy het my en jou op hierdie aarde geplaas, en nou leef ons, nee, ons het 'n tydlyn. Ons leef nou op hierdie aarde, en dan op die einde van die dag wat gebeur is, ons gaan dood, en dan is daar twee paaie, of hemel toe, of hel toe. Kyk gou wat gebeur met die storie. Dit gaan oor wat ek en jy moet doen. Die probleem is, ek dink partykeer haak ons nog steeds vas by hierdie konsep dat ek 'n klomp goed moet doen om wat te doen? Om hemel toe te gaan. Want anders is die ander alternatief hel. Daar is nie regtig 'n ander groter keuse nie. En ons probleem is, ons leef met hierdie konsep, en dit is dat ek en jy sentraal staan in die storie, in plaas dat Christus sentraal staan in die storie. So as ons die Bybel reg gaan lees en verstaan, dan moet ek en jy besef, wag 'n bietjie, God het hemel en aarde gemaak. En dis mos in die begin, dis wat jy in Genesis 1 lees, is dat God het hemel en aarde gemaak. Wat was die doel van hemel en aarde?
Hoekom het God hemel en aarde gereed? Die psalmdigter help ons om te sê dat hemel is die Here se, maar die aarde is die mensekind. En dan kom ons by 'n plek hier in die Bybel waar ons lees oor Eden. En ons lees dat God saam met Adam gewandel het, hierdie omgewing van goedheid en liefde en geregtigheid en vrede en vreugde en blydskap. Dit was daardie omgewing. Ek weet nie wanneer laas het jy daai gedeelte gaan lees nie, dis nogal besonders, nee, om te lees hoe hierdie water vloei en die diere en die plante groei. It's amazing. Hemel op aarde. Hierdie twee eintlik wat op die einde van die dag een is, waar ons baie keer hemel sien as afstand, dit is daar en aarde hier en God het hierdie afstand tussen ons, hy is daar en ons is hier, in plaas dat ons kyk na hierdie hemel-aarde konsep as eintlik omgewings wat ons praat van spesifieke realiteite. Hemel is 'n realiteit, aarde is 'n realiteit, maar is twee verskillende dimensies. Nou ons dit ontdek is dat ons sien dat God se plan was nog altyd om saam met mens te wees, en dan wat gebeur is, in hierdie oomblik, waar God vir die mens sê, luister, van die boom van goed en kwaad, julle moet nie daar eet nie. Nee, dis moeilikheid. Dit lei tot die dood. En interessant dan, in Genesis 3, as ek en jy daar kom, en dan sien ons iets wat gebeur, is dat hierdie slang vir Eva sê, man, wat het God gesê? Nee, God gesê, ons mag nie van daai boom eet nie, want as ons daarvan eet, gaan ons doodgaan. En hy sê toe vir haar, nee, jy moet nou verstaan, jy gaan nie doodgaan nie, maar wat gaan gebeur is, jy gaan soos God wees. En wat gaan jy opdoen? Kennis. Oor wat? Goed en kwaad. Interessante ding is, as jy Genesis 1 gaan lees, dan skep God hierdie hemel-aarde. Wat sê hy van dit? Dit is goed. So hoekom wil jy weet wat kwaad is? Net 'n vraag, nee. God het alles geskep en dit was goed. Maar hier kom die duiwel en sê, nee, luister, daar's iets wat julle nie weet nie. Julle weet nie wat kwaad is nie. So luister, om te verstaan wat kwaad is, het jy nodig om God uit die prentjie uit te haal. So sonde tree in, want wat het die mens gedoen? Nee. Ek wil die kennis hê van wat hy sê God het. Maar interessant is dat God se plan was nog altyd om hierdie aarde te vul met die kennis oor sy heerlikheid. Nie die kennis van goed en kwaad, nee. Die kennis van sy heerlikheid. Ek het alles goed gemaak. Hy kyk na die mens, hy sê vir die mens, dit is nie goed dat die mens alleen is nie, kom ek maak vir hom 'n helper. Dat hulle saam, dit wat God hier kom doen het, hemel en aarde, waar hulle saam met God woon, om wat te doen, om dit wat God geskep het, waarvan ek en jy nou deel is, in hierdie wêreld in te vat, maar hulle kies op die einde van die dag, om in opstand te kom ten opsigte van God te verwyder. En hierdie oomblik skeer hemel en aarde. En daar is nie toegang nie. Maar daar's 'n tydslyn wat God 'n beplande plan het. En die tydslyn loop af na iets toe, waar God weer hemel en aarde een gaan maak. Dis die storie. Die storie is nie van ons wat op aarde is en in die hemel moet iewers te kom nie. Die storie van die Bybel is om my en jou te help dat God hemel en aarde geskep het. En wat hy kom doen het, is hy het vir hom 'n plek voorberei waar hy saam met my en jou kan wees. Maar dit het gebreek oor sonde. Die goedheid van wie God is vasgevang in die hemel. En die kwaad is vasgevang op aarde. Nou dink gou net. As ek en jou vertrekpunt verkeerd is oor wat God besig is om te doen, wat gebeur met my uitgangspunt? Met die uiteinde van hoe ek en jy onsself uitleef en bevind? Nou daar's iets wat God gedoen het natuurlik. Moses gaan teen die berg Sinaï op, nadat hulle uit die woestyn uitgelei is, natuurlik deur die Rooi See is.
berg op, en wat kry hy op hierdie berg? Nie net die 10 gebooie nie, want ons hak baie keer daarvan, maar hy kry die huis van God, die tekening, die tempel, wat hy dan saam mee afbring. Hoekom? Want waar wil God woon? Tussen sy mense, en hy skep 'n spasie, want onthou nou net, kwaad, sonde en die goedheid van God kan nie meng nie. So wat kom doen God? God kom skep 'n spasie waar sy teenwoordigheid en my en jou teenwoordigheid bymekaar kom. Hy kom skep eintlik 'n spasie waar hemel en aarde weer ontmoet. En die manier hoe dit gebeur is deur die offer van diere. Dis hoe dit plaasgevind het, nê? Die allerheiligste, die priesters kan ingaan in hierdie allerheiligste. Een keer 'n jaar het hulle 2 bokke gevat. Een het hulle natuurlik geslag, en dan wat gedoen is, daardie bloed is ingevat in die allerheiligste en gesprinkel op die ark, en dan sonder vergifnis het uitgekom, en hulle het hulle hande op die ander bok gelê, en hierdie bok is in die wildernis ingestuur, dat sonder vergifnis nou plaasgevind het. Hierdie plek wat God skep, waar hemel en aarde bymekaar kom. Die probleem is dat die volk het nooit dit so uitgedra nie. Hulle het nooit veroorsaak dat hemel aarde toe kom nie, want dit was die doel. As jy na die tempel gaan kyk, sal jy agterkom, daar is bome en druiwetrosse, hierdie gedagtes van God se heerlikheid, vasgevang in 'n gebou. Vir hulle was dit altyd die simbool van God se teenwoordigheid, die ark wat in hierdie allerheiligste gestaan het. Hulle het geweet God is met hulle. Dink gou net aan hoe het hulle dit gesien baie keer. 'n wolkkolom, 'n vuurkolom. Daar was 'n bewustheid van God se teenwoordigheid met hulle. En ek dink wat gebeur het in ons eie lewens is dat ons het teenwoordigheid van God op 'n spesifieke manier gesit. Soos ek met jou praat oor hoe sien jy God teenwoordig? Wat is die prent? Dan dink ek ons sukkel baie keer om dit te verwoord. Maar baie mense kan vir ons sê dat ek voel nie God is altyd hier teenwoordig. Is dit nie? Nou is interessant, in Hebreërs 2 sê die Hebreërskrywer eintlik, hier is iets wat gebeur het. Wat kom veroorsaak het dat alles onder God geplaas geword het. Alles onder Jesus se heerskappy geplaas word het. Maar wat ons nou wel sien is, ons sien nie dat dit 'n realiteit nou is nie. Nee, kom ons wees eerlik. As ons nou praat oor ons land Suid-Afrika, dan sal ons die kwaad raak sien, nê? Moorde, chaos, korrupsie. Sien ons dat dit onder die heerskappy is van die koninkryk van God, die koninkryk van die hemel, daar waar alles geregverdig geskied. Geregtigheid is die sentrale verwysing van dit. Daar is vrede, daar is blydskap. Sien ons dit in Suid-Afrika? Sien ons dit in hierdie wêreld? Nee, maar hy sê daar is een ding wat ons wel sien is, en dit is Christus geklee met eer en heerlikheid. So ons sien iets van wie Christus natuurlik is, die openbaring van wie God is. Maar vir baie van ons het die teenwoordigheid geword, net soos vir die Jode, geboue. Ons praat baie keer daarvan dat die kerk die huis van God is. Is dit nie? Ons praat baie keer van, vanoggend het ek 'n belewenis gehad, want die teenwoordigheid van die Here was tasbaar. Man, hoor hierso, jy moet daar uitkom. Dis amazing om te beleef hoe die Here beweeg. Is dit nie? En eintlik verklap ons taal en die manier hoe ons praat oor hoe ons dink oor God se teenwoordigheid. Dis asof ons dink God is hier, maar dan sy weg. Dan sy hier, dan sy weg. Hy's dalk nie hier nie, want ons sien hom nie en so voorts. Maar die Hebreërskrywer wil hê ons moet iets ontdek. En dit kom neer op die manier hoe ons die tempel moet verstaan. Nou sê hy, broers, ons het dus vrymoedigheid deur die bloed van Jesus om in te gaan na die heiligdom. Langs 'n nuwe en lewendige weg wat hy vir ons geopen het. Deur die voorhangsel heen, dit is deur sy liggaam. En ons het 'n groot priester oor die huis van God. Laat ons daarom ingaan met opregte hart in volle geloofsekerheid
met ons harte besprinkel, vry van slegte gewete en ons liggame gewas met skoon water. Hy praat oor priestertaal om te sê dat toegang word nie meer verkry deur goed dood te maak nie. Dit gaan nie meer oor om kalvers ensovoorts te offer om toegang te verkry nie, om hierdie plek wat God geskep het vir samekoms tussen hemel en aarde nie. Nee, hy sê dat Christus het die weg gebaan. So nou wanneer ons kyk na hemel en aarde, dan besef ons die tempel, hierdie allerheiligste was die plek, was die oomblik van koneksie tussen hemel en aarde, maar nou wat het gebeur? Christus, hy is nou die een wat kom verenig het, dit, hemel en aarde, hy het ons en hierdie wêreld, alles in hom kom verenig. Toegang van dit wat geregtigheid uitskree, wat reg is, nou deur Christus in hierdie wêreld. Die kruis het kom verenig, eintlik dit weer kom konnekteer, my en jou met wat? Met die onsigbare, met hemel, sodat ons hemel op aarde kan hê. Ons sien dit dalk nie nou wel nie, maar hier is iets wat ek en jy moet ontdek, en dit is natuurlik Paulus wat ons vat na hierdie gesprek toe. Hy sê, but God who is rich in mercy because of his great love with which he loves us, even when we were dead in our trespasses, made us alive together with Christ. Sien my, ek wat leef nie, maar Christus wat nou in my leef. Johannes skryf, hy het 'n woning vir hom kom oprig. Hy het by ons kom woon. Wie is hierdie woning? Hierdie is die tempel. Hy sê dat I made a abode with him. Ek het 'n tempel kom oprig, 'n plek van woning waar ek nou myself kan vind. Wie is dit? God kom woon in my en jou. Ek was dood, maar nou is ek lewendig. Daar het iets oor my heerskappy gehad, maar hierdie heerskappy is oorwin. Daardie gedagte van goed en kwaad. Maar ons leef ons nog baie keer so in ons lewe. Is dat ek wil net onderskei tussen wat goed en kwaad is. Want as ek dit verstaan, dan kan ek reg voor God leef. Hy sê ek het hierdie kom vernietig, hierdie dood kom oorwin, sodat ek en jy nou lewendig kan wees. Ons het nou 'n koneksie. Die koneksie is Jesus Christus. We were made alive in Christ. En dis waar die Hebreërs skrywer ons help om te sê daar's 'n paar goeders wat ek en jy nou moet vasgryp. Hy kom by die plek om te sê dat hierdie hemel-aarde konsep, dit wat Christus vir my en jou kom doen het, nommer 1 moet ek en jy by 'n plek kom om te besef. Luister, dit wat hy nou kom doen is hy het ons harte kom verander, kom vernuwe. Nee, dit spreek van wat is waar nou. Christus het my en jou kom lewend. Jy is nie meer dood nie. Ek is lewendig in Christus. Ek het nou 'n opregte hart. Ek kan reg voor God lewe. Nie net dit nie, het ek ook geloofsekerheid. Sekerheid dat dit wat God sê waar is. Wat sê hy oor my en jou? Hy sê dat ek en jy nou kan leef met harte gesprinkel met bloed. Sien nou, die priesters gaan kyk en besef jy dat hulle deur 'n ritueel moes gegaan het. En onthou dan net, daar was hierdie gordyn was 10 cm dik. En hierdie gordyn het die heilige en die allerheiligste van mekaar geskei. En hierdie priesters het deur hierdie ritueel gegaan om wat te doen? Om skoon gewas te wees, sodat hulle kan ingaan in die allerheiligste. En as daar iets verkeerd gevind was op hulle, wat sou gebeur het met hulle? Hulle sou mors dood neergeslaan het. Dis hoekom hulle 'n tou aan hulle self gehad met klokkies, nê? Nee, sodat jy weet, hy beweeg nog. Nee, hy beweeg nie. Okay, sleep hom uit. En die ding is dat ek en jy moet besef dat wat hou my en jou uit die teenwoordigheid van God uit? Vrees. Want wat gebeur as ek nie voor God reg is nie? Kan ek in sy teenwoordigheid kom? En vrees verhoed ons. Nou sê hy dat, luister, hier is die liefde wat God in my en openbaar is, dat hy mens geword het, sodat wat hy kon doen is, die sonde op hom kon vat. Dit wat veroorsaak het dat hierdie wêreld en die hemel, hierdie twee gedeeltes wat God geskep het, hierdie totale skepping van God nie verenig kan word nie. Het Christus kom verenig deur die kruis. En nou is almal welkom. Gaan nie meer oor wat jy doen nie,
maar wie jy in Christus is. Want die tweede gedeelte natuurlik in die Hebreërs 10 help ons om iets te verstaan. Hy sê laat ons dan styf vashou aan die belydenis van wat ons hoop sonder om af te wyk. Want hy wat die belofte gemaak het, is getrou. My vraag aan jou is, wat glo jy? Want wat jy glo, gaan jy bely. So wat glo jy oor wat Jesus kom doen het vir jou en vir my? Glo jy dat dit 'n nou gedeelte in jou lewe kan wees? Of glo jy dit is 'n eendag gedeelte? Glo jy dat God nou teenwoordig is? Of is dit eendag gaan God teenwoordig wees? Want jy sien, hierdie is 'n beïnvloedende woord ten opsigte van die manier wat ek en jy, en as ons praat van belydenis, praat dit van homologeo, dit beteken stem ek en jy saam. Dis wanneer ons saam stem. Ek en Erika stem saam ten opsigte van, wel ek hoop nog so, dat ons saam stem dat sy het my lief en ek het haar lief. Ons stem saam. Ons stem saam. Ons is in eenheid ten opsigte van dit. En die manier hoe ons kinders ons stem saam, dit is die pad. Want hoor gou hier, as ons nie vashou in wat ons bely nie, dan is die boot, want dit praat eintlik van 'n boeg van 'n boot. Hierdie is boegtaal, nê, of boottaal wat 'n boeg het. Die voorpunt van 'n boot. Nou sê hy dat hierdie voorpunt van die boot moet gerig wees op wat? Op waantoe jy op pad is. Die probleem is jy nie belydenis het ten opsigte van waantoe jy op pad is nie. Wat gebeur met die boot? Daarom skryf die Hebreërs skrywer, hy sê luister, laat ons vashou aan wat ons gehoor het. Want wat jy gehoor het, gaan jy bely. As dit nie in eenstem met wie Christus is nie, wat gebeur met jou boot? Waantoe is jy op pad? Hoe leef jy jou lewe? Dis die uitdrukking wat hierdeur gebeur. En as ek en jy nie hierdie gedeelte vasvat in wat ons glo nie, hoe gaan ons leef? En dis die ding is dat for our life is a matter of faith, not sight. Our life is a matter of faith, not sight. Maar baie van ons praat nog van ons gevoel. Of wat ek sien. Glo die Here is teenwoordig. Maar ek is onseker. Hoekom? Want ek voel hom nie. Ek sien nie dat hy teenwoordig is nie. En dit beïnvloed die manier hoe ons praat. Want luister gou, die woorde wat ek en jy gebruik verklap eintlik wat ons glo. Daarom bring die Hebreërs skrywer ons by 'n plek om te sê, maar wat glo jy? Want wat bely jy? Bely jy dat Christus die koning is, dat hy heerskappy het, dat alles in hom gegee is, op aarde en in hemel? Dis wat hy sê. Hy sê, alle mag is aan my gegee, in die hemel en op aarde. Nou sien ek dit nie, maar wat ek wel sien is, ek sien hom geklee met eer en heerlikheid. Dit is geloof. Die geloof is die vaste vertroue in dinge wat ek hoop, en die bewys van dinge wat ek nie sien nie. See, I do not live by faith. No, I live by faith, not by sight. Te veel van ons wil leef volgens wat ons sien. En dis nie wat die skrif ons mee help nie. Ek en jy is op pad, na wat toe? Na hierdie oomblik in die geskiedenis, wat gaan gebeur? Dat hemel en aarde weer by mekaar gaan. Dit wat gebroke is, verwyder gaan. Het gaan nie teenwoordig wees nie. Die volheid van die koninkryk gaan dan sigbaar wees. Nou kom hy by 'n plek, nou sê hy, laat ons ook ons daarop toelê, om mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade, sonder om ons eie samekoms te verwaarloos, soos sommige se gewoonte is. Laat ons eerder mekaar aanmoedig, soveel te meer nog na mate julle die dag sien naderkom. For our life is a matter of faith, not of sight. Hoe lyk hierdie lewe dan? Ek leef nou vanuit God se teenwoordigheid, nie vir dit nie. Ek leef vanuit God se teenwoordigheid. Hy is teenwoordig hier en nou. Jesus het 'n interessante stelling gemaak. Hy sê voordat hy opgevaar het, dis beter vir my om te gaan
sodat ek wat kan doen? Sodat ek vir julle 'n helper kan stuur. Dis nie goed vir die mens om alleen te wees nie. Dat ek vir jou 'n helper kan stuur. Want ek kan vir jouself uitdink, Jesus teenwoordig op aarde, beweeg van plek na plek, en dan sien ons hoe mense genees word, die hemel kom aarde toe, die koninkryk van God, die heerskappy van God in 'n oomblik sigbaar, wanneer mense genees word, duiwels uitgedryf word, hierdie oomblikke wat ons kan sien hoe God se koninkryk hier seëvier, en nou sê Christus, luister, is beter vir julle dat ek gaan, sodat wat kan kom, die helper, sodat wat hy mee ons kan help, om dit, hierdie hemel aarde toe te bring. Want nou sê hy in almal van ons. Nou is dit hierdie oomblikke waar ons by mekaar kom, waar die heerlikheid van God seëvier. Dis hierdie omgewing, hierdie Sondag waar ons saam is. Dis hoekom hy sê, moenie hierdie wonderlike byeenkomste mis nie. Hoekom? Want hierdie is die byeenkomste, hierdie is die oomblikke waar ons saamkom en mekaar kan herinner oor wat? Oor ons toekoms. Oor God se teenwoordigheid. Oor God se liefde. Ek sien dit is interessant wanneer ons praat oor wat ons getuig in Openbaring 12 vers 11 sê hy, hulle het hom oorwin op grond van die bloed van die lam en op grond van hulle getuienis. Dis alweer die duiwel katasa my verskriklik. Hoe oorwin jy hom? Die bloed van die lam, het dit reeds vir jou en my gevloei. En my getuienis. Het jy oorwin of moet jy nog oorwin? Is jy 'n wenner of is jy nie? Jy sien, ek en jy kan nie leef met die een of die ander nie. Dit is of dit wat my realiteit is, of dit is nie. En dis baie keer ons probleem, want ons leef nog vir God se teenwoordigheid. Ons bid nog steeds so, Here, jy moet nou inbreek. Jy moet nou in hierdie wêreld inkom, want dit is chaoties. In plaas dat ons anders te dink daaroor, om te sê dat ek en jy is nou die teenwoordigheid. Ons bring die heerlikheid van God oralste waar ons beweeg, word dit sigbaar wanneer ons vir mekaar bid, wanneer ons vir mense bid in die omgewing, wanneer ons wys daar is iets anderste. Hy is hier. En nou, maar die probleem is, glo ons, dit is dit in my en jou belydenis. Have you moved from self-talk to God talk? Jy sien, wanneer ons self-talk is, dit is, jy kan dit doen, jy kan deurdruk. When it's God talk, dan sê ek, dankie Here, dat U met my is en my die krag gee om deur hierdie situasie te gaan. Ek het 'n ander begrip. Ek word nie wakker in die oggend en kyk en sê, wow, dis 'n mooi dag nie. Ek word wakker en sien ek God se genade en dankie Here, dat jy vir my 'n mooi dag het. Kyk, daar's iewerste waar ek bewus raak van God in my omgewing. Ek begin dit proklameer, ek begin dit bely. Jy sien, ons is te gewoond wanneer ons in omgewings inkom om te sê, ja nee, die Here is ook nie hierson nie. Het jy dit al gehoor? Hy's nie in my besigheid waar ek werk nie. Hierdie is 'n plek van chaos. Maar wanneer ek en jy begin lewe spreek om ons vermoë en ons verwysing te verander omdat ons 'n ander ontdekking het van wie Jesus is, begin ons taalgebruik verander. It's not self-talk anymore, it's now God talk. En op die einde van die dag, dis wat hy sê, nou begin my perspektief verander van self, dat dit oor my gaan. Want die eerste storie wat ek jou vertel het, gaan dit oor my sentraal. Nee, dit is 'n selfsugtige verwysing. Gaan ek hemel toe? Nee, op die einde van die dag kom ons by 'n plek waar ons onselfsugtig begin leef, want ons besef dit is vir almal. Nou is interessant, wanneer ek en jy by 'n plek kom van onselfsugtige lewe, is daar 3 amazing voordele. Die eerste een is, dit verhoog die kwaliteit van jou lewe. Want daar is 'n waardering van wat in my lewe gebeur het. Maar die ander kant is, ek begin ook sien wat die nood is. Sien, kan ek en jy lewe waardeer as ons nie die nood raak sien nie?
Sien, dit kan nie die kwaliteit van my lewe verhoog as ek selfsugtig leef nie, want dit gaan net oor my en jou, maar wanneer ons by daai plek kom om ons selfsugtig, dis hoekom hy sê, luister, die samekoms het 'n spesifieke uitdrukking, dis waar ons mekaar opbou, mekaar motiveer, mekaar ondersteun. Hoekom? Want ons het iets wat ons ontdek het. Ek begin verby myself leef. Dit gaan nie meer oor my nie. Die tweede voordeel natuurlik is, dit maak jou deel van iets groter as net jouself. As hierdie amazing story van 'n maatskappy in die 80s wat medikasie ontwikkel het, en hierdie medikasie was vir rivierblindheid. Maar die probleem met hierdie medikasie was, die kostekomponent op dit was onbekostigbaar. Mense kon dit nie aankoop nie. So die probleem is dat die mense nog steeds gesterf het wat hierdie siekte gehad het. En op die einde van die dag wat gebeur met hierdie maatskappy is, hulle veroorsaak dat die medikasie, of hulle neem 'n besluit dat die medikasie van nou af verniet voorsien gaan word. 250,000 van hierdie ampules, of hoe dit ook al was, word versprei. En hulle uitgangspunt was mense voorwinste. Also verwysing wanneer ek en jy ontdek ons is deel van iets groters. Daar is iets waarvan God ons deel gemaak het. Waar ek en jy nou waarde van lewe toevoeg in ons omgewing. En die laaste voordeel is, jy laat 'n nalatenskap. Want ons begin in ander mense investeer. Kyk gou hoe verander my prent oor God se teenwoordigheid, wanneer ek glo ek het toegang tot hom. Het gaan nie oor wat ek voel nie, maar wat ek glo. Daar was geen toegang vir my en jou nie. Maar daar's 'n oomblik in geskiedenis waar Jesus aan die kruis gesterf. En hy het uitgeroep, Tetelestai, dit is volbring. En in daai oomblik, vat jou lappie in jou hand, en in daai oomblik skeur die gordyn. Ek en jy het volle toegang. Volle toegang. Want hy sê ons harte is besprinkel. Dat verlossing vir ons plaasgevind. Ons liggame is skoon gewas. Oor Christus wat die dood vir my en jou oorwin het. En al wat hy sê is, ek wil jou vra, wil jy net jou gou oë toemaak nie? Jy staan en jy sien hom op die troon. Ek weet nie wat verhoed jou om na hom toe te gaan vanoggend nie. Maar Jesus het die weg vir jou oopgemaak. Die gordyn is geskeur. Die vraag is, hoe lank wil jy nog buite staan? Hy nooi jou en hy sê, kom na my toe. Ek wil by jou woning maak. Ek wil jou vra, as jy hom sien en jy staan by die deur, wil jy nie ingaan nie? Maar as dit die oomblik wat hy wil hê ek en jy moet hom aangesig tot aangesig sien. Hy het jou skoon gewas, hy het jou gereinig, hy het jou regverdig verklaar. Aangesig tot aangesig.
Wat gaan daardie verlede? Wat gaan jou bewustheid van jou sonde? Ontvang sy genade. Hy roep jou. Maar nie meer langer wag nie. Dis volgens jou tyd, stap in. En hy sal met jou wees tot in die einde van dae. Jy hoef nie meer bekommerd te wees nie. Jy kan in sy rus jouself bevind. En vandaar kan jy nou begin leef. Met sy teenwoordigheid by jou. Ek wil jou uitnooi. Is dat jou respons vanoggend aanbidding moet wees. Om te besef dat die koning van die heelal, die heerser, die skepper God, vir my die pad oopgemaak het om by hom te kan wees, sodat hy met my kan wees. Hy het aarde toe gekom om by ons te wees. Laat dit vir jou 'n nuwe realiteit